Gonna be Beter dan kom ons oop maar vir beter dan. Vir julle om te weet waar ek toe gaan, sal julle eers moet luister op wat pad ek was. Ek sweer dit was nie maklik nie. Het nie eens gedink ek sou het daar kon gemaak het nie. Ja, daar was die tyd in 'n jong mens se lewe waar alles nie verkeerd gaan, gevoel my wêreld bewe, niemand was daar vir support. Ja, ek was op my eie, niemand kom eens vir 'n check-up, almal het self verwyder. Maar toe ek staande was, het hulle gesê hulle is daar. So my help, so my bou, so kom maar op saam vir mekaar en ek het het woord gevat en nog val ek in mekaar en nie een van hulle is daar. Ek is op, ek is gedaan, ek het alles verloor, ek is klaar, ek was gereed om te jump. Ek was gereed om te jump. Ek was in 'n hoekie en my lewe was so donker. Ek was so bekommerd of ek ooit sou kon verander, want ek was diep gedruk in die aarde en nog dieper in die dwelms. Ja, ek was dieper in die dwelms en dan kry jy daai mense wat nie woorde wil gee. Hulle gaan nie regtig vra hoekom jy dit doen nie. Nee, hulle vat nie dis die ding in vandag se mode, maar regtig was dit omdat ek ietsie wou gevoel het. Ek is so op vir lewe se komplikasies. Ek is besig om weg te dryf, maar niemand kom dit agter nie. Beter dae kom verby, net so slegte dae, maar dit hang af of jy gaan staan of net neer gaan val. En ja, dis tye wat jy voel jy dien meer waar.